Kers, ons gaan vandag 'n bietjie gesels oor patrone. Nou eerstens het juffrou Treinie met 3 treintrokke. Kom ons kyk. 1 2 3. En toe het ek daai selfde treintrokke sommer geteken op 'n blad, ag, op 'n bordjie. Nou ek gaan vir jou wys gou hoe werk patrone. Jy het 'n appel en 'n piesang op jou eerste treintrok. Nou, patrone moet altyd herhaal. Wat beteken herhaal? Dit beteken ons vat iets en ons moet presies dieselfde vat en weer maak. Okay. So ons het nou 'n appel en 'n piesang. Nou moet ons herhaal. Dan het ons weer 'n appel en 'n piesang. Nou moet ons weer herhaal, want patrone herhaal die heeltyd. Okay, soos appel, piesang en dan gaan ons weer hê appel en piesang. Okay. Nou, jy kan nou daai selfde hier sit op jou bordjie om dit makliker vir jou te maak. Okay, nou sien jy. Appel, piesang, appel, piesang, appel, piesang. Dis nou jou patroon. Nou weet jy. Maar nou sê juffrou, ek het nie eers hierdie treintrok prentjies nodig nie. Jy kan hom net pak, want jy weet mos, jy sien al die treintrokke in jou kop. Kyk, kom ons kyk. Appel, piesang, appel, piesang. Appel, piesang. Nou moet hy weer herhaal. So wat kom na piesang? Kom ons kyk wat was in die eerste treintrok? Appel, piesang. So nou gaan ons weer kry. Appel en piesang. En dan weer appel, piesang. Appel, piesang. Daar sê. Go. Nou sê juffrou vir jou, jy moet 'n patroon maak met 3 elemente. Dit beteken dit moet 3 verskillende goed wees. So juffrou het sommer doppies gevat, want juffrou versamel nou hordes doppies. Toe vat ek 'n wit doppie, 'n groen doppie en 'n rooi doppie. Dis mos 3 verskillende elemente. Juffrou het mos gesê 3. Okay. Soos wit, groen, rooi. Nou moet hy herhaal. So ons moet nou daai selfde vat en in die volgende blok sit. Okay. So nou kyk ons wat was eerste daar. Wit, groen en rooi. En nou weer wit, groen en rooi. Okay. Baie maklik, en nou kan ons dit net hier onder sit teen aan mekaar, want jy het nie meer die treintrokke nodig nie, want jy is al slim. Okay, wit, groen, rooi. Luister, jy kan luister ook en dan kan jy ook hoor wat moet volgende kom. Wit, groen, rooi. Wit, groen, rooi. Wit, groen, rooi. En dan weer wit, groen, opskuif wat hy inpas. Wit, groen en rooi. Okay. So dit is nou hoe mens patrone pak. So gaan oefen nou vir juffrou met 2 elementpatrone. So dis net 2 kleure, kan mens sê, is makliker. En dan ook met 3 elementpatrone. Okay, juffrou sal nog 'n video maak om vir julle te wys klomp verskillende maniere en goed wat julle kan gebruik om patrone te maak, maar nou wil ek net eers sê julle moet oefen dat patrone herhaal die heeltyd. Okay. Goed maats, ek hoop julle verstaan nou beter oor patrone. Gaan oefen nou mooi vir juffrou. Bye.